Die eerste paar dae van die nuwe jaar hoor jy die volgende baie by mense, familie en vriende wat jy ontmoet, en selfs vreemdelinge, voorspoedige nuwe jaar. Want jy sien, ons allemaal soek een voorspoedige nuwe jaar. Ons allemaal soek een seepglad jaar wat vir ons voorlee. Maar wat as die jaar nie voorspoedig is nie? Wat as dinge net aangaan soos die vorige jaar? Hoe gaan jy reageer? Hoe gaan jy maak as dinge nie uitwerk soos wat jy beplan nie? Dat dit wat jy graag wil hê nie gekry word nie? Hoe maak 'n mens dan? En hier is 'n baie belangrike les wat ons moet leer. En nie net vir 2024 nie, maar vir vorentoe ook. En dit is, ons moet leer waar ons oor gevestig hou. En die Hebreëskrywer kom in Hebreë 12 vers 2 en sê die volgende: die oog gevestig op Jesus, die leidsman en voleinde van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdraai het, die skande verag het, en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. Ons moet ons oog gevestig hou op Jesus Christus, en dit is die prys waarna toe ek hardloop. Die prys waarna toe ek gaan nie op my oog gevestig op tydelike dinge nie. Want hy sê hierso, dat dit wat hom voorgehou was, die kruis, maar hy het nie sy oog afhaal van dit nie. Hy het gechallenge en het gedoen terwille van my en vir jou. Hoeveel te meer, wat ook al, ons gaan challenge in hierdie jaar, ons oog nie moet afhaal van Jesus Christus nie. As Godse genade oor jou en my om alle omstandighede genoeg is, dan het jy agtergekom waar oor geloof regtig gaan. Dat geloof nie gaan oor die tydelike nie, maar dat geloof gaan oor Jesus Christus en dit waarvoor hy staan en dit waarvoor ons geanker is. Dan het jy regtig die kuns bemeester om jou oog op hom te hou, as jy nie jou geloof laat wankel wanneer dinge oor jou pad kom nie. En ek wil vandag vir jou challenge, ek wil vandag vir jou aanmoedig, dat jy in 2024, wat ook al jou kant kom, sal hanteer, want die einddoel is op die regte plek. Dan maak jy saak wat vir ons wag in 2024 nie. Ons dit sal kan hanteer en het sal kan bemeester, want Jesus is die einddoel. En dit wat dan oor my pad kom, nie my distract van die einddoel nie, want Jesus Christus is my einddoel en hy sal altyd my einddoel bly. So, miskien is jy al reeds gechallenged met baie uitdagings. Miskien kom dit nog oor jou pad, maar weet dit, dat die einddoel Jesus Christus is. En soos wat ek laas boodskap gesê het, en as jy het nie gesien het, die kan jy teruggaan, is God reeds in 2024, en hy wag vir ons daar, so ons loop nie die pad alleen nie. Hy gee vir ons die nodige krag, hy gee vir ons die nodige insig om die pad te stap, want hy is die einddoel. Mag jy geseend wees, mag jy gechallenged wees, mag jy hierdie jaar stap, maak die saak wat oor jou pad kom nie, want jou oog is gevestig op die regte plek. God bless.